Paulus sê nie ek kan enigiets doen nie. Paulus sê ek kan enige omstandighede hanteer. Want as ek en jy wil weet wat beteken daai vers, dan moet ons daarom net lees wat sê vers 12. Want dit is nogal belangrik. Dan sê ek weet wat armoede is. Ek weet wat oorvloed is, om genoeg te hê om te eet. Ek weet wat dit is om honger te ly, om oorvloed te hê en gebrek te ly. Met ander woorde, Paulus sê dat hy hierdie alles waarna toe hy in staat is om die maklike en die moeilike omstandighede in sy lewe in dit oukei te wees. Hoekom? Deur Christus. So Paulus sê ek kan in 'n tronksel wees en steeds tevrede wees. Want ek weet ek is tot alles in staat, maak nie saak goed of sleg, deur Christus. So as jy graag die beker op jou, die vers op jou koffiebeker wil sit of op jou arm wil dra, weet net dat jy eintlik sê, of ek wen of verloor, of ek hierdie span haal of nie hierdie span haal nie, of ek goed speel of swak speel, of ek oorvloed het, of ek honger is of ek dors is, of hierdie koppie vol is of leeg is, Christus is genoeg. En dis wat Paulus vir ons wil sê. Vergenoegdheid, tevredenheid. Ek is tot alles in staat, met ander woorde, nie my eie vermoëns of my eie selfvertroue nie, maar 'n liewer afhanklikheid van God. Christus is genoeg as ek tekort het in oorvloed, sukses, mislukking. Christus is genoeg in die tronk, hy is genoeg in 'n paleis deur sy krag. Hebreërs 13 vers 5 moet jy saam met Filippense 4 vers 13 lees. Dit sê, wees tevrede met wat jy het. Hoekom? God het self gesê, ek sal jou nie verlaat nie. Ek sal jou nooit in die steek laat nie. Met ander woorde, jy kan tevrede wees met wat jy het, want Christus is daar. Dan sê Paulus, dis iets wat ek moes leer. En toe hy dit skryf, en ek wil daarmee afsluit, toe Paulus die woordjie skryf, ek het geleer, toe het ek vir myself gesê, weet jy wat, ek is nog steeds besig om te leer wat dit is om tevrede te wees. Of dit goed gaan of dit sleg gaan, ek is nog steeds in hierdie leerskool.